Ons is op. Ek bedoel nie ons is op hierdie maandag nie. Ons is op die lug op hierdie maandag. Yes. So goeiemôre meneer Kaufman. Goeiemôre meneer Kleinschmidt. Gaan dit goed met jou vanoggend? It is Monday. First of all, hello Namibia and the rest of the world. Nice to have you with us. Is maandag voel so 'n bietjie anders, maar die weer is vir my baie lekker vanoggend. Heerlik, ja. Goeiemôre almal. Nie te bedompig. Nee. Ek moet sê dis 'n pragtige oggend buitekant. Dit is eintlik so effe koel, windstil, lekker bewolk, alhoewel die wolkies baie hoog is. Met ander woorde, ek dink nie ons gaan vandag reën kry nie, maar daar's so 'n paar wegholdruppels geval oor die naweek. Ja. Wat eintlik belovend was. Maar ook nie reën soos in reën nie. Jy weet net so stofnat soos hulle sê. Yeah, it rained a bit on Friday evening. Yeah. Remember? And I must say we were making some music and entertaining some guests in the open air, and then it started raining. So ons moes maar vinnig planne maak met 'n gazebo. Ja, nee, dit was so geweest, maar ek dink die naweek was eintlik baie mooi geweest met die effe bewolkte weer. Dit het presies 44 druppels gereën. Het jy dit gemeet? Ek het dit so gemeet. Uitgemeet. Ek het die druppels getel. Okay. Ja, 44 op die kop. Maar welkom aan almal van julle. Baie welkom. Hoop julle het 'n fantastiese naweek gehad. En ja, mens kan voel daai soort van daai opgewondenheid begin opbou van wanneer ry ons see toe, wanneer maak ons klaar. Right. Wanneer sê ons nou eers totsiens vir hierdie jaar. Yes. Maar daar is daarom nog so 'n paar dae oor en ons gaan nog vir 'n tyd lank gaan ons by julle kuier. Ons sal nog aankondig InfoStream sal 'n breek vat. Yes. Maar dis daarom nie nou nie. Hierdie week het nog 'n paar interessante gaste. I'm going to put you down softly. Ja. Gaan julle nie net neergooi nie. Ja. But an interesting thing, and I think I'd like to maybe just mention this because I think this is important. Ja. We have received the report from the Met Office. There is a cautionary advice that moderate to heavy storms are most likely in the south and the southern coastal areas tomorrow. Okay. Strong winds are expected in the interior tomorrow, except in the extreme northeast. Please take the necessary precautions. My weatherbug, my gunsteling weatherbug op my foon, sê dat daar 'n 50% van die reën is vir Windhoek vir vandag. Wow, okay. Weatherbug myne werk nou spesifiek net hier in Windhoek en omstreke. Yes. Maar jy kan nie elke dorp insit waar jy bly, dit maak nie saak nie. So dit lyk belovend en soos Kaufeee vanoggend gesê het, dis nie baie bedompig nie, maar jy kan voel dis warm. Jy weet in die nag was dit ook warm geweest. So kom ons hoofpols hou ons duime. Wie gesels vanoggend saam met ons? Ons het al 'n paar van ons InfoStream streamers op. Kom ons begin van bo af. Dit is altyd die maklikste. We'll start at the top. Ja. Wynand Riet sê, "Yes, môre weer nog 'n maandag." Ja, maar die maandag gaan verby and then it's downhill to the weekend, né? Maya Carson sê, "Dis lekker bewolkend swak op." Dis korrek. Ja. Dis korrek. Gister terwyl ons gebraai het daar 'n paar druppels daar geval. Okay, dis goeie nuus daarso Maya. Mark Barnard sê vinnig môre manne, julle moet lekker werk. Dankie Mark. Dougie Prince says enjoy your day. Maren Retief sê goeiemôre julle twee, het julle lekker naweek gehad. Ons gaan nou we're going to talk about the weekend just now. And then Kaufeee lekker gebrand. Seker lank in swembad of waar was jy? Ja, ek was daar in die Shark Tank. Ons weet mos daar so in die Bokkies dorp strate was ek met Sharkie. Bokkiesdorp. Ja, Bokkenvoel. Stadig maar seker kry ek my December tan soos Max. Okay. Ja. Goed. Was very nice. We made one of these, you know those little potjies? Where everybody has their own little potjies. Yeah. So we didn't make a big pot. And we'd just like to say thank you to Sharkie and also to Charlene. It was so well prepared and it was so much fun. So jy kry daai gel wat brand. Fondue. It's like these little pots and you pour that green gel in there and you set it alight, you put your potjie on. Fantastic. En jy maak jou eie kosies gehad. Yes, ja. Ja, dit is so vroeë jare was die fondue ete. Ja. Was 'n wonderlike ding geweest. Elkeen het sy eie potjie met olie ingekry. Right. En dan sit jy die vlammetjie onder en tot die olie nou warm raak en dan kies jy jou kosies wat jy wil. Ek weet nie of mense nog fondue eet nie.
Die ergste was altyd as jy nou jou vleisie of iets verloor in daai pot met die warm olie. Want dan is dan gewoonlik mos so 3 of 4 van die potte en ek en jy en nog 'n ander deel die een pot en ons sit ons virkies daarin. Yes. Haal jou kossies uit op jou bordjie. Maar dan verloor jy nou partykeer van jou kossies. Ja. Maar in elk geval Daar's ook daai ander ene waar jy byvoorbeeld baie mense noem dit stir-fry. Ons noem dit boereremoer. Ja, Boereremoer, ja. The nice thing about, have you ever noticed if you do these stir-fry boereremoer little potjies or fondue and all that kind of stuff, you know what's really cool about it? Have you noticed that nobody moans about the food? Because they've made their own food. People who make their own food don't moan about food. Ja, vroeër was daar ook 'n baie populêre Mongolian braai. Okay. Wat jy ook stap met jou bakkies en dan gaan sit jy alles bymekaar en dan kom jy by so een groot warm pan. Ja. Jy weet waar die kos gewoonlik daar chef, party ons het dit sommer self gedoen. Veral by die huise. Nou ja, die goed is allerhande interessante maniere van kos maak en kos voorberei. Ja. Maak nie saak hoe jy dit doen nie, solank jy dit geniet. Dis die belangrikste vir alles. Die een ding wat ek ook vir die mense 'n kompliment moet gee by die jaarfunksie van Megatron. Megatron are the civil engineers. What a great group of beautiful people. And usually I'm not that fond of a spit braai. Want jy kan maklik droog raak. Ja. Maar die mense wat daai spitbraai gemaak het Vrydag aand, dit was uit die boeke uit, regtig. Ons groot komplimente aan julle. Well done. Ja, dis goed. Kyk as 'n ou weet hoe om 'n spit te braai. Dit is natuurlik 'n kuns op sy eie, maar daar is ek sê wie sê daar's manne en vroue as hulle agter 'n spit inklim. Yes. En hulle gee aandag aan daai spit. Right. Allerhande moetie wat hulle inspuit en vleis word behandel, dan kan 'n spit baie lekker wees. Yes. Jy weet, daar's nou ja, dis ook elke ou glo sy braai is die beste. Maar ek wil vandag vir die braaiers, Christian. Ja. Liebenberg wat Vrydag hier gebraai het vir ons. Baie dankie sê. Daai vleis was heerlik geweest. Al die kos, die sosaties, die wors. Dit was absoluut lekker geweest. Baie dankie wens julle kon langer gekuier het. Almal wat hier was. Ja. Maar hulle sê altyd die braaiers moet uitgesonder word. Ja. En baie dankie vir die saamgesels. Ons vra om verskoning dat ons so klein bietjie van 'n internetprobleempie gehad het. So 'n klein bietjie van 'n hiccup in terme van die gesprekke. So al die gesprekke het nie mooi uitgegaan nie, maar die kuier met al die vriende was 'n groot sukses. Was baie nice. Ja, Baie nice. Kaufeee, kos kyk so vinnig wat gaan aan in die koerante vandag. Of dink jy ons moet net so eers gou 'n advertensietjie vat? Ek dink ons vat gou 'n advertensie Let's take a commercial break Ja. and then we'll talk about the newspapers and what is happening. Goed, dis maar. Come check out our new on the menu deep fried chicken pops. Served with a monkey gland sauce. It's a simply delicious light snack like only Vintage Bar and Grill makes it. Also, don't forget to come check our new on the menu chicken strips and chips. Don't miss out. Like always, food to perfection. Only at Vintage Bar and Grill. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Ja, interessante Afrikaanse woorde. Ek dink ons gaan in die nuwe jaar en ek mik al lankal om in die nuwe jaar interessante woorde te ontdek en te gebruik. Ja. Vir die 44 van julle, nee, 42 wat nog Afrikaans praat. Is dit Want ek en jy is ons nie. Maar nie maak nie saak nie. Ek sê die sosiale media is op hol. So gepraat nog van kos. Daggy Prince sê fondue was altyd lekker pure pret. Ja. En soms 'n rusie of twee oor ander mense se vleis wat af. Ja, ek sê mos, Of jy steel hom, jy stamp hom so as prins. maar die ding is, nou moet jy hom gaan kry daar binne in daai kookolie. Dit was altyd 'n storie gewees, heeltemal reg.
Al die vurkies het sulke snaakse pettetjies voorgaan. Ja. Dit was eintlik so dat die vleisies nou nie moet afval. Ja. Maar my maat, jy kan maak wat jy wil, iemand verloor sy kos. Dit is maar net so. Nou Hendrik Burger is ook op die show. Môre Hendrik, nice om jou ook op die show te hê. Hy sê Kaufeee, ons het dan lekker galjoen gebraai Saterdag by Vintage in Swakopmund. Okay. En Barno Swart wat natuurlik ook 'n baie groot vriend van ons is. Hy sê hy verouder vandag. So met ander woorde, happy birthday. Ek kan vaar. Ja, as jy verouder, ja, beteken kyk ek en jy verouder bykans nooit. Nee, ons word net mooier. Joepnel is ook op die show. Hy sê môre en Ansie Burger sê môre uit 'n heerlike sonskyn kusdag met 'n bietjie druppels van. As hy lekker. Ja, ons baie mense wat uitsien na 'n lekker vakansie. Ek weet Joep hulle balletjies het daaroor gesels. Manne, vroue is besig om te pak. Ja, hulle is besig om resepte bymekaar te maak. Maar dit is tog die lekkerste van alles. Is daai ek begin uitsien, jy weet. En jy so sleepvoetig as jy daar by die werk aankom, jy weet jy sommer mislikheid wat so oor jou gesig hang. Ja. En almal weet jy's nou lus vir vakansie. Maar dit is net so, Natasha het vanoggend 'n boodskap gestuur en sê, "Joh, die jaar raak nou lank." Ja. Dit is net so. Maar weet jy Kaufeee, die wonderlike van alles is ja, ons sien uit na vakansie. Maar weet jy ons gesindheid teenoor mekaar moet elke dag so wees dat jy uitsien na môre. Yes. Natuurlik is 'n vakansie 'n fantastiese ding. Ek vind dit net so snaaks dat jy sien uit die hele jaar na vakansie, dan gebeur dit so tjoef tjaf. As die vakansie verby. Yeah. I get the feeling already, okay, we're having Black Friday on this Friday now coming. So that's going to be a hive of activity. We've still got some outside stream costs this week as well, which we love and look forward to. But I think when this week more or less comes to an end, then we're going to see typically what happens in Namibia. People are going to start preparing for their holidays. En so dinge gaan weer 'n bietjie stadiger and then it's Christmas. Ja. Julle kan gerus vir ons vertel wat julle gaan doen. Of as jy net so luk raak, boorlangs net so 'n idee wil gee, dan kan ons so saam met jou uitsien en saam met jou gesels oor wat jou planne is en waarna toe jy gaan. En dit maak nie saak of jy nou oor die grense gaan nie. Jy weet, die Suid-Afrikaners weet ek weet, sekere tyd hier so vroeg Desember, dan kom hy lorrietjies in met hulle sleepwaens en daai visstokke. Yes. Dan is hulle op pad Indies toe. Joepnel sê, moet nog 'n paar loos gaan koop. Ja. En hy sê natuurlik bier vir 'n jaar, want dit is eintlik net 3 weke. Ja. So, lyk vir my Joep gaan rivier. Ja, hulle gaan daar in die Kavango, op die rivier. So, Joep, ek stel voor jy gebruik lepels. Ek het baie sukses gehad met lepels, toe ons gaan tiervis. Net mooi, en veral vir tiervis, Joepie, we gaan maak 'n draai by bushwhackers, en gaan praat bietjie daar met hulle. Hulle is baie oulik, en het, ken wat jy nodig het. Ek het 'n stel goedjies gaan koop daar, was regtig lekker. Was maar net op vir die krokodil, daai lang plank met die tande. Ja, en dan, ja, maar die manne wat weet wat daai rivier ken, wat al daar gaan vang het, ons het 'n paar jaar na mekaar het ons daar gaan vang. Maar ek sê maar net, ek het baie sukses gehad met lepels, as dit kom by tiervisvang. Maar gaan maak daar by bushwhackers 'n draai, hulle sal vir jou mooi uitsorteer. Dan, op die voorblad vandag, groot storie hierso, een van ons beste toere ooit, sê Spoegwolf, so wat 2000 mense het Saterdag aand by die Vegkop stadion in Windhoek, op Spoegwolf se klanke geparty. So dit was 'n wonderlike optrede, en klomp mense, klomp, het hulle gaan bywoon. En dan is daar 'n ander man, dis nou, maar ek het al berig hieroor, ek het dit in die beeld gekry nou die dag. Dankie maak Barnard dat jy vir my nou die beeld se inligting stuur, Koerant uit Suid-Afrika. Piet het my Volksblad se voorblad vandag gestuur, dankie Piet. So dis lekker, ek kan ons sommer sien wat in daai dele van die wêreld aangaan. Hierdie een het nou ons koerant, Afrikaanse koerant gehaal vandag, en dis 'n man met die naam van Louis Liebenberg. Hy is 'n omstrede diamantsmous. Mense koop diamantpakkies by hom. Okay. En nou,
is hy lyk my in finansiële moeilikheid en hy dreig sy aandeelhouers. Hy sê kyk, as julle nie die targets maak wat ek gestel het, dan gaan ek die maatskappy toemaak. Maar hy het ook mense redelik beledig. Hy het gesê as jy nie positief is nie, en hy gebruik die woorde mense wat nie arende is nie, hoort nie hier nie, hulle is hoenders. Hulle moet dadelik van my webwerf afgehaal word. Hy sê as jy enigiets negatief te sê het oor die pakkies, hy praat over die diamant pakkies, dan en die feit dat ons nie die dividende gaan maak nie en dit gaan dit nie oplewer nie, dan gaan jy se muur van my sosiale groepe afgehaal word. Hy het sy stafopdrag gesê, haal hulle af, ek wil niks met hulle te doen nie. Nou, dit is die storie van die diamantsmous Louis Liebenberg. So daar loop 'n bond ding, ouens. Ek hoop nie julle is betrokke daarbey nie. En dan natuurlik nog 'n ding, Air Namibia se vliegtuie is onder duims verkoop. Air Namibia se liquideers. Ja. Dit was Bruni en McLaren. Right, they are the famous liquidators. Ja, hulle het na bewering 'n aanbod van 'n Kameroense maatskappy Z-Jet ontvang vir die aankoop van die bankrot lugredery se vliegtuie. Right. You know what I would absolutely love is one day to see whether we can have an interview with Bruni and McLaren. Ons kan not with mentioning any names. I'm just interested in what is it that these two gentlemen have seen as liquidators in the business world. Ja, wel, hierdie storie gaan oor die Embraers, die 135 stralers Embraers. Right. En hulle sê die maatskappy het 'n aanbod van 68 miljoen gemaak vir die vliegtuie, as ook die grondhanteringstoerusting. Nou hier's nou 'n hele ding aan die ondersoek. Hulle sê net dis onderduims, op 'n onderduimse manier is die vliegtuie verkoop. Maar wie weet wat hier gaan uitkom. Right. Ons moet maar kyk. Goed, Kaufeee, wat so jy on the front page, an interesting topic on the front page of the Namibian this morning, and that is Monday the 21st of November. The headline reads as follows. At the top, you basically see two pictures, and it says the two faces of Windhoek, with like a tearing part through it. And what the headline reads is Windhoek's rich don't want informal traders. ... claim they are a health and safety risk. So let me just read this. And this is what the newspaper has printed this morning. Some residents of the affluent suburbs of Windhoek East do not want informal business trading in their area, saying they pose a health and safety risk. Windhoek East covers Ouwasblik, Avis, Klein Windhoek, Ludwigsdorp, Luxury Hill, Olympia, and also Seedorf. They aired their disgruntlement during the community meeting with the city of Windhoek last week. We are coming out of a pandemic where we lost people, and something needs to be done on how it should be managed. It is not safe at all. It, referring to the informal trading, is not healthy at all, one resident who did not identify himself said during the meeting. So it also reads that an affluent Windhoek resident said, I don't know why these things are being allowed in Windhoek. It is devaluating the property. Klein Windhoek is actually going down in terms of property value. Maar ek dink ek weet presies waarvan ek praat. Ek dink want kyk op hierdie stadium in daardie informele handelaars, meeste van hulle is maar net groente. Alhoewel ek het gesien die een oorkant die nuwe Amerikaanse ambassade in Klein Windhoek. Right. Hulle het nou nie net groente nie. Daar's nou jy kan daar plante koop, jy kan potte koop, jy kan 'n klomp handgemaakte goedere daar koop. En dit beslaan omtrent al die hele blok in daardie rivierloopie. Yes. Nou hier's twee dinge. As dit reën, soos wat ons reën ken, dan is daai informele trading post is onder water, Kaufeee, want hy's in daai op baie naby aan daai rivier. Yes. Loop. Dis die eerste ding. Waarmee ek wel saamstem, is as jy kyk na hoeveel vrouens en kinders en mans nou in die laaste tyd, die laaste paar maande, onder al daai bome sit en dan die selfgemaakte kom ons sê soncovers, gazebos, uit plastiek en wat ook al hulle kan kry, is daar geen toilette beskikbaar nie. Oh, so, that is another aspect. So wat nou gebeur is, in daardie rivierloopie, aan die agterkant van hierdie
Ek sou sê dit strek oor 'n goeie 100-200 meter, die trading, informele trading pos. Right. Aan die agterkant was so 3-4 jaar gelede een toilet wat die munisipaliteit daar neergesit het. Dit was voor COVID. Ek persoonlik het vir 'n vrou gevra. Ek sien, julle daar met toilet, word dit skoongemaak? Toe sê sy, nee meneer, vandat hulle hom neergesit het, staan hy nog steeds daar. Hy's nog nooit skoongemaak. Right. So tussen hulle en die eerste klomp huise, en die eerste klomp huise aan die agterkant, Yes. is baie bekende gasthuise. Would it then be fair in saying that these people that are working there, possibly even their customers, are urinating and defecating there in the bush and in the river or wherever it is? Absolutely. And that would be, Absolutely. let's make that 20-30 meters away from food. Absolutely. And then people might get measles. Wat gebeur in Pionierspark by die sirkel? Kyk hoe groot is daar 'n Right. mark op hierdie stadium. Exactly. Het hulle enige ablusie fasiliteite? Yes. So, City of Windhoek, we would like to know your opinion in terms of this, but we all know that you don't like coming out of your building. Ja. Dan nog 'n ding, nog 'n ander ene. Ons praat van verskillende plekke. En julle moet asseblief saamgesels en kan saamgesels. 'n Ander een is net hier oorkant United. Dit het begin met 'n ou wat altyd hout verkoop het. Ja. 'n Oomie het altyd daar so sy karretjie oopgemaak en 'n sambreel opsit en dan het hy houtjies verkoop. En nou op hierdie stadium is die hoeveelheid verkopers wat hulle eie stalletjies gebou het aan die onderkant van United is besig om elke dag uit te brei. En hulle is aan die agterkant van die baie bekende kwekery. Right. Weereens vra ek myself, watse ablusiefasiliteite bestaan? Maar gepraat van ablusiefasiliteite, wat van die groot mark onderkant die Hilton Hotel, wat al vir baie jare in die middestad bestaan, watse fasiliteite het hulle? Also true. Ja. Maybe they just go walk across the street and use the Die Avani, ablution, of die Hilton of die Avani Hotel se ja, of the shopping fasiliteite. centers. Ja, maar ja. So ek sien en ek verstaan die artikel, maar ons moet ook oppas. Here comes the thing. The question is there space or opportunity for informal markets? That's the big question. Ek dink ja. And if the answer is yes, Ja. then we would like to know how are these informal markets then properly set up? So, and in what areas? So that people have got access to them, that there are health measures put in place, or is anybody just allowed to go and choose himself a tree close to a road and just go and sit there and start selling things? Kyk, wat baie belangrik is dat die mense moet kyk na die lewenslyn van hierdie markte. Right. In die eerste plek, die vroue wat daar groente verkoop en of die mans wat nou plante verkoop of die potte verkoop. Yes. Daardie produkte, daardie groente veral, kom van plase af. Sure. 'n Klompie plase hierso. Yes. Nie massiewe groot plase nie, Right. maar boere wat groente het. En daarom sal jy sien, man, ek moet vir jou een ding sê, ek het nou die dag het ek gaan wortels koop. Right. En wat lemoen koop. Dit was van die lekkerste wat ek gekoop het. By een van hierdie daar by een van hulle. Okay. Maar dit werk so dat daai vrou kry nou 'n inkomste. Sy verkoop die boer se goedere. Met ander woorde, hy het 'n afsetgebied. Okay. Sy verkoop dit namens hom wat hy ry heeltyd met sy trok of sy bakkie. Okay. En dan gaan laai hy dit af. Sy voorsien kos en sy het 'n inkomstetjie vir haar. En meeste van die vroue wat daar is, het hulle kinders by hulle. Right. Goed, daar's 'n inkomste. Aan die ander kant stop die taksies daar en die mense wat oor kan die pad werk. En hulle kom koop kos vir hulle wat hulle nodig het elke dag. Ja. Want daar waar hulle bou, is die restaurante nie. Yes. En Makes die sense. kans is dis baie min dat hulle gaan kos saambring. So hierdie is 'n belangrike punt en ek dink nie mense moet dit sommer net met 'n nat sak in die water gooi nie. Maar dat die munisipaliteit moet agslaan op die behoefte vir informele markte, dit is so. Sure. En doen iets daar. Yeah. Here comes the other thing, and we need to look at this from all aspects. Remember COVID, when we all were sitting at home and we started saying on social media that we need to go and buy our stuff directly from the supplier.
Ja, ja. En ons het koop direk by die boer. ja. Los die middelmanne uit. And I think there are a lot of establishments at this particular point in time that are, or people that are still buying, let's say, make it meat Ja. from directly from boere. a farmer's network. Without having to go to supermarkets and stuff like that. So, yeah, it's a touchy subject, this. Here comes the big question. Is this devaluating the property value of, let's call them the rich? Dis 'n interessante vraag, want nou kan ons dit baie verder vat. Yes. En dit is ander bestaande besighede. Right. En ek gaan glad nie name noem nie, as ek nou vertel wat ek wil vertel, as julle weet waarvan ek praat. Het ewe skielik het die sypaadjies beset en braai vleis. Met ander woorde, die besigheid bestaan, binnekant verkoop hulle kos, en ander goed. En nou ewe skielik is die hele sypaadjie is nou 'n braai wêreld, 'n braai area. Met ander woorde, ek het dood eenvoudig my besigheid uitgebrei tot op die straat se rand. Met of sonder die munisipaliteit se toestemming, dit maak nou nie saak nie. Yes. Maar daardie verkope gebeur ook nou. Ek weet Namibiërs is lief vir vleis, maar in die meer gegoede areas, as mens dit so mag stel, is dit nou 'n algemene tendens. Ja. So en dis net so ongesond, Kaufee, want jy kan nie die plek is vol vet. Jy kan mos nie, jy weet, nou bedien jy kos van die sypaadjie af vir mense. What I do enjoy in terms of reading these articles is that the city of Windhoek is seemingly getting a lot more contra in terms of what it is that the municipality should be doing. Yeah. So what I'm seeing of late is that there's a lot more public involvement inside the city of Windhoek. That the city can't just, sit there and not do anything. So things are on the up for the city of Windhoek. Ek dink so, en ek moet sê baie geluk aan City of Windhoek wat bereid was om na eienaars van restaurante en kunstenaars te luister en te sê, kom ons luister na julle saak. Ja. Want daar was 'n probleem geweest dat kunstenaars kon by sekere vermaaklikheidsplekke en restaurant nie meer optree nie as gevolg van klagtes in die omgewing. Yes. En dis baie gelees, so daar het City of Windhoek gewys dat ons is oop vir gesprek. Ja. En ek dink 'n mens moet dit so hanteer. Hier kom nou 'n interessante ding. Ek wil net gou môre aan almal sê wat nou weer gejoin het. Gerrit Steenkamp sê môre, Karretjie sê môre julle, Bini sê môre Bini en dan Alrenay Hamman is natuurlik nou op. Wessel Mostert sê die volgende. Julle praat van die informele markte, maar ons kry nie eers toilette in die informele nedersettings nie. Kaffie gesels ek net daai deur toe maak, anders waai ons toeriste weg. Hierdie wind gaan vir ons hier wegwaai. So the big question currently is, en daar waai die koerante weg. Okay. So die vraag is, daar is toilette in die informele nedersettings nie. Wat van nog van die markte? Wat se ene gaan nou voorkeur kry? Dan Gerard Steenkamp vra, my vraag is, het die mense permitte om te smous? Dis 'n baie goeie vraag. Right? And then Josie Becker sê goeiemôre. En dan sê Zelly Kotse sy sê vleis word gebraai op winkeltrollies. Dit weet ons al vir jare. Ja, dit gaan aan. Ja. They are buying kapana on shopping trolleys. Maar dis net so groot besigheid. Yes. Veral in die industriële gebiede. Correct. Waar mense werk by fabrieke. En weer eens die kwessie is, hulle het nie toegang of kan nie andersins kos bekom nie. Right. So is dit 'n verkeerd dat die ou die inisiatief neem om seker te maak daai worsies word gebraai en daai broodjies word verkoop. Praat saam. I would like to also maybe just mention this. Remember, make it the old days. Whether they were good or bad, that's irrelevant at this particular point in time. Suburbs had their own play parks. Correct. Right. So you would get, for example, there's a play park in Pioneers Park just behind Baines. There's a play park in Sederhof, just up on the opposite side of the Trey bottle store. No, not the Trey, the one bottle store, the two bottle stores that are there. So the questions that I have, what is the city of Windhoek doing in terms of play parks in suburbs? Because these play parks had toilet facilities.
So what is the city of Windhoek doing in terms of toilet facilities in suburbs? Public toilets, and let's not just build the toilets, let's clean them, let's look after them, let's employ people that actually can do this work. Dis 'n baie goeie vraag. En weet jy selfs naby die DMH, NMH waar die koerante gedruk word, is daar ook so 'n groot speelpark. Right. Wat baie gereeld gebruik word deur jong klomp met balspele. So ek dink dis great. Maar is daar fasiliteite? But have you seen these play parks? Well, there's no lawn. There's just rocks and sand. And I don't even know why that play park is there, because no kid can actually go and play there. It'll be a safety risk. But if I refer to a play park, I refer to a decent play park, one that has got nice soft lawns on them. You know, maybe proper swings, proper slides. You know. Those kind of things. I mean proper play parks, not the stuff that the city of Windhoek puts down there. Jy vat my nou terug baie jare, jy weet, want speelparke was deel van die groen blokke in dorpe. Ja, natuurlik. The green areas. The social areas. En toe later het die gym parks gekom. Oh yes. Wat mense aangemoedig het om die park te besoek en te gaan oefeninge doen. En dit was so aangewas en dit was so onderhou. Ja. Maar ek dink daar kom die probleem. Dis die woordjie onderhoud. Oh ja. Throughput. Dieselfde werk met straat, of ons nou praat van speelparke, of ons nou praat van publieke swembaddens, of ons praat van ons paaie. Gaan oor onderhoud. So here's an idea, City of Windhoek. Why don't we go and privatize those play parks in Windhoek? Maar wat is die toegangsfooi gaan jy vra om te regverdig? The nicer it is, the way then the entry fee would be in accordance to that. The first thing that I would obviously do is make sure that there's a decent lawn, that there are decent picnic spots perhaps, or maybe I'll even just go and put an ice cream cart in the middle of the play park. Dis 'n interessante ding. Ek dink cool, né? Ek dink private sector. Things work out. Ja, ek dink is 'n lekker idee. Die vraag is net hoeveel mense gaan ek wil amper sê vertroue genoeg hê om te sê kinders gaan so toe, want jy sal moet seker maak dis baie veilig. Exactly. Dis die ander aspek natuurlik. Kinders ry nie meer fiets na speelparke toe. No. Jy weet, hulle doen dit nie meer nie. En dan Zelly Kotse sê kinders gaan nie na parkies toe nie, onveilig werklose mense bly en slaap daar. If you've got it privatized, dan sal nie werklose mense meer daar slaap nie. Seker. And maybe you can, if I was, let's say, a private person that would be able to manage these play parks, I would even put in USB chargers so that the kids can play on their cell phones as well. Kyk, ons praat van veilig en nie veilig nie. In die Volksblad vandag, en dis die koerant in die Vrystaat, is die groot opskrif vandag, student, net 23 jaar oud, sterf na 'n aanval. Sy meisie en hy is beroof toe hulle huis toe gestap het. Dit het plaasgevind in hy studeer in Bloemfontein se sentrale universiteit vir tegnologie, en hulle was in Universitas in Park Wes, Kalfynsingel, is hulle aangeraak en hy is dood aan sy wonde nadat hulle by 'n winkel gaan inkopies doen het. So die vraag is, dis wat hier sê, dis nie eers meer veilig dat mens ietsie kan gaan koop by 'n winkel nie. Dis bitter hartseer dat so 'n misdaad in Universitas, wat 'n pragtwoonbuurt is in Bloemfontein, dat dit daar plaasvind. Wow. So ons praat van veiligheid op straat. Yes. Jy sien nie meer kinders, jy kan nie meer kinders toelaat om net dood eenvoudig in die aand rond te loop nie. Ja. En dan 'n ander sad story is 'n boer in 'n aanval daar in die Oos-Vrystaat. Hy's baie erg beseer, maar die polisie het hom gekry in 'n varkhok waar hy op sy plaas met geskeurde klere, erg wonde, en sy hande was vasgebind met draad agter sy rug, maar hy leef nog. Hy het dit gelukkig gemaak, maar weer eens hartseer dat nog boere word aangeval en of vermoor. Yes. And believe me, it's not just 44 of them. Nee.
Goed, wat sê ons oukies nog vandag? Ons het nog mense, Pierre Souden het ons ook gejoin vanoggend en dit is basies dit. Ja, dit is maar maandagoggend. Ons werk natuurlik, we are working towards a outside streamcast this week, so you guys need to stay tuned. Hy sê, Pierre Souden sê, ek is aangerand op my fiets so 2 jaar terug. Niemand was veilig nie. I remember that. En dan die ander ding, Kaufeee, maar ek dink jy het 'n storie daaroor gelees vroeër, of vir my vertel daarvan, dit is die Qatar, die heerser van Qatar sê, asseblief, ons moet saam staan in eenheid. Right. Jy weet, nadat 'n hele polemiek daar ontstaan het, oor mense deelnames, adverteerders, groot borge en so meer. You mean now the soccer World Cup? Well, first of all, the FIFA World Cup is basically now starting in Qatar. For those of you who have got Netflix, do yourself a favor, go onto Netflix and go and watch the FIFA Scandal documentary. Very, very interesting. The question is, why should we still be watching FIFA after all these scandalous, corrupt things that have come out in terms of that documentary? Go and have a look at that. And then obviously now Qatar, you know, being a Muslim country, you know, there are certain rules to abide by. And from what we understand is, like, for example, no beer is to be sold in the stadiums. In the stadiums, that's correct. There's also seemingly seems to be an issue in terms of the LGBTQ community. Correct. And all that kind of stuff. It will be interesting to observe that. Ja. Send us your comments. Yep, dankie. Dan die burger, op die voorblad van die burger vandag is daar waarskuwing, taksies waarsku, hulle sê hier kom perde, dis die Wes-Kaapse Vereniging staak vandag en môre, so wat 2 miljoen Wes-Kaapeners sal vandag en môre moet skarrel om by die werk te kom weens 'n beplande 2 dae lange staking deur die taksivereniging Santaku. So daar kom 'n ding. Maak seker dat jy 'n alternatiewe plan het vir die taksies. En dan natuurlik nog 'n ding, dit raak ook die matrieks. Ja, wat gaan skryf. So die onderwys het al klare verklaring uitgereik en sê so wat 32,000 matrikulante gaan oormôre ook geraak word. So dit is 'n ander penarie. Taksies nie kan staak, maar dit raak baie meer as net die ou wat by die werk moet kom. Ja. So John Du Plessis sê môre manne. Môre Jean. Kyk julle show lekker hier langs die Chobe. Ja. So that's nice. Jean het seker 'n groep toeriste wat jy uitgevat het Chobe toe. Ja. Dankie Jean, sê groete vir daai toeriste. Joep sê wat in die wêreld waar geld betrokke is nie korrup nie. Ai, dis hartseer. Ja, maar dis waar nie. It is one of these things. Okay. Weet jy wat Kaufeee nie? Praat van korrup, maar hierdie ding toe Joep dit nou noem, toe kom dit soos 'n bloute, soos 'n valk hier deur die venster. Ja. Ek gaan ook nie eers name noem nie. Ek gaan net verwys na die situasie. Ek vat 'n middelklas whiskytjie. Aha. Nee? Bekostigbaar. Nie vreeslik, jy weet, hoog aangeskryf nie. Vir julle connoisseurs daar, maar lekker op die pallet. Dat jy kan by 4 plekke instap, jy kan by 5 plekke instap. En al 5 het ander pryse. Wow. Nou, ek weet nie of moet dit so wees, maar dis nogal dit ontmoedige ou. En dan ry jy spesifiek by sekere plekke verby en sal nooit weer daar stop nie. Omdat hulle prys is vergaande, dit is mal. So, dankie Joep vir jou comment, ek sê ook maar net. Kom ons vat gou 'n breek, ons is nou weer terug. Ja, dit is Kaufeee, wat is dit reg? Is daar so iets so klassifikasie in Windhoek, Swakop en so meer plekke wat sê daai is
'n rykmansbier? Wat is wie en wat is 'n ryk man? Well, the Namibian certainly says that those areas that we've mentioned. I do believe you stay in one of these rich people's areas. Ja, maar dis nog daar nog Then hier. you could probably afford to buy a more expensive whiskey. Dis belaglik dat jy vir 'n 57 liter whisky dieselfde betaal as die familie se ander winkel. Vir 'n liter. Come to us poor people in Pioneers. Ja, exactly. Maar ek koop nou op ander plekke, ek koop nie meer daar nie. Here comes the thing. Maar is dit should alcohol prices be regulated? That's actually the question that you're asking. Maar But you are allowed to say no. Maar is so Ek gaan nie daai prys vir daai whisky betaal nie. Is bier se prys nie gereguleer nie? I'm not too sure about that because I mean NBL would not be able to tell a private bottle store owner what he should be asking for his beer. Ek dink jy is heeltemal reg, Kaufeee. Ek hoor wat jy sê want ek weet vir 'n feit by Pick n Pay. As ek by Pick n Pay Woensdae gaan koop ek my bier spesifiek daar, want as dit goedkoper en ek kry kwansies 'n pensionaris discount. I also know of certain hotels that are in these rich people's areas that charge, let's say, for example, 80 Namibia dollars for a tot of Jägermeister. Yeah. What I have seen once, and in fact it happened this year. I do believe it was Sharky. He went to one establishment and ordered himself a Underberg, and the price was absurd. It was also something like $70 or something like that. Yeah. And he went directly to the importers of Underberg, yes. And they actually went to that establishment and said, listen, we have noticed that you're charging absurd prices for our product in your business. And these prices are absurd, and if you don't change them, we will stop supplying you. Klaargepraat. Ons kan nou klaar soos ons wil. Daar's nog 67 sake van bedrog wat ondersoek word by Eskom in Suid-Afrika. Okay. En Cyril Ramaphosa se woordvoerder by die Unie geboue het hy gesê dat die effek van beerdkrag word raak gesien, maar hy waarsku ook dat dit gaan nog erger word en daar is nie vinnig 'n oplossing daarvoor nie. Incredible. So dit is net as jy weet jy dat hulle tot op hierdie stadium 162 dae se beerdkrag gehad het. Hoe doen besighede dit of moet almal gaan generators koop en ten duurste betaal vir brandstof? Ja. 162 dae uit die jaar beerdkrag. So wat is jou produktiwiteit? Wat is jou produksie? Yes. En die skade daar. Why are you mismanaging the country? Ja. To that degree. Ja. Maar die punt is dit gaan nie vinnig verbygaan nie. So hy sê maar net staal jou vir die donker dae. Yes. Letterlik en figuurlik. Nou ja, dis erg om na te dink. Goed, kom ons kyk wie gesels saam. Right, we've got Victor de Kok. Hy sê môre julle oukies. Ek dink wat ons kan doen, ons kan so 'n bietjie na die weer kyk. Please, for those of you who've just joined us, the Met Office has given a cautionary advice that moderate to heavy storms are most likely in the south and the southern coastal areas tomorrow. Strong winds expected in the interior tomorrow, except in the extreme northeast. Please take the necessary precautions. So the south, it looks as if the south is going to get some rain. Yep. Right. Yep. Then tomorrow in the interior, partly cloudy and hot to very hot in the extreme northeast. Elsewhere, partly cloudy and warm. Very hot with a few isolated thunder showers, but scattered to widespread in the south in places. The coast partly cloudy and mild to warm with showers and thunder showers in the south. The wind moderate to fresh northwesterly to southwesterly. Looking at the maximum temperatures for tomorrow, it seems that it's going to be a little cooler. Windhoek at 29 degrees, Walvis Bay and Swakopmund, Walvis Bay 28, Swakopmund 26. Then in Katima Mulilo 38, we have a look at Ondangwa 38, Ochivarongo 34, coming down a little bit to the south. Let me just Keetmanshoop at 32 and Karasburg at 29 and Grootfontein at 36, but we have nothing for Gobabis or Beitebos. As vir snaaks dat Gobabis net van die map af verdwyn het, ja.
Luister jy onthou, julle kan julle boodskapie stuur vir ons ook op ons WhatsApp 081 of as jy nou buite die land se grense is plus 264 081 432 8233. Karen, baie dankie. Jy het 'n boodskapie gestuur en gesê ons moet iemand by ons groep sit. En dis 'n vrou met die naam van Nita Kutse. Ja. Sy is blykbaar ook van Windhoek en sy doen baie by skole. Okay. Maar ek het net 'n foto van haar gekry op die WhatsApp, maar geen ander inligting nie. So Karen, as jy daar vir ons inligting het of 'n telefoonnommer van Nita Kutse, yes. Of sy kan natuurlik ook hier met ons kontak maak. Baie dankie. Ons sal definitief met haar gesels. Albert Maritz, baie bekende akteur. Ja. Hy het 'n boodskapie gestuur gesê, sal julle bietjie julle ontferm oor my seun. Hy gaan 'n draai maak in Namibia, hy en 'n pel. Okay. En hulle wil vinnig so 'n tipe van 'n produksie, eksperimentele produksie doen. So 'n filmproduksie. Ja, ons gaan kyk of ons die jong man hier kan kry en bietjie kom gesels. That'll be Daar kan ek ons kinders oor sy pa. Right. Ons het dan jare lank saam uitgesaai en saam gewerk. Do you know where I was this weekend? I was at the Midgard Resort. Jy was voorwaar That daar. was fantastic. Van For those of you who'd like to spend a weekend away, please consider Midgard. It's a beautiful place. It's stunningly beautiful. We, of course, were there because we had some entertainment, what do you call it, activities there. It was nice to, see Pietman Geldenhuys and Vickers and Neville and those guys. Obviously, on Saturday night, we had the Radio Kalahari Orkest, and also Liani May was there. And ons het vertoks van die Linde gehad. That was fantastic. Okay, goed. Yes. Wat jy dit gemis het, jammer. Ek dink hulle sal seker weer terug in hulle land. Goed, Ja. Wie praat nog saam voor Laaste ons boodskap wat tyd ons hier nou gekry het is uit van te Wynand Riet. Hy sê pas op, Namibië moet oppas as Eskom heeltemal platval. Jy's heeltemal reg. Ja. Jy's heeltemal reg, né? En dan terwyl ons nou Wynand se naam sien, julle moet bietjie gaan kyk op die SAITI's webwerf. Wat gaan daar aan? Groot besluite in terme van natuur word gemaak op hierdie stadium. Right. En die wêreld is in rek en roer. Yes. Lede en nie lede van SAITI's. En môre is weer 'n groot dag waar besluite gemaak gaan word oor invoere, uitvoere en die handeldryf van sekere wildspesies. Maak seker dat julle dit gaan lees op die webwerf. Vereenselwig julle, ek het vir Wynand gevra of hy kan kom gesels oor besluitneming tot nou toe. Okay. En die posisie van Botswana, Suid-Afrika, Namibië en Zimbabwe, wat dit aanbetref, party van die goed is skokkend. Ek dink ons gaan dalk in môre se koerante 'n bietjie meer daarvan lees. Maar ek gaan kyk bietjie wat aangaan in die wêreld op hierdie stadium. Daar sê. So daar het ons dit Vleit, ons storie is uit vir die dag. Ja, ek dink so. Eers lekker maandag. We'll see you again tomorrow. Sterk staan, ons gesels môreoggend weer saam. En dankie vir die chat. Cheerio. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.